Ekskuus, ek het gemute. Goeiemôre vriende, familie. Baie welkom. Ek wil begin met die gedagte van lig. En dat Jesus die ewige lig is wat nooit uitgedoof kan word nie. En al het die duisternis hoeveel keer al probeer, dink jy die waier gaan hom nou doodvaai. En al het die duisternis probeer om die lig uit te doof, kon dit nog nooit reg kry nie. En ek en jy het vandag 'n keuse om in lig of in duister te leef. En hierdie God van lig en van lewe groet u en sy genade en sy vrede en sy liefde is by en met elkeen van julle tot in alle ewigheid. Amen. Kom ons sit so ons bid saam. Here, dankie dat u hier teenwoordig is. Dankie dat u die lig is in die duister. Ons kan so maklik omring word deur die duister. As ons kyk na die toekoms, dan voel dit duister. As ons kyk na die verlede, is daar soms dele wat soveel angs en onsekerheid en duister bring. Maar as dit kom by dood, is dit seker die grootste duisternis, die grootste angs. Uitdruklik skryf Paulus dat ons nie die dood hoef te vrees nie. Die disippels kon dit nie glo dat hy opgestaan het nie. Mag daar vertroosting vandag aan elkeen van ons wees as ons besef dat die duister van die dood ook uitgewis is. In Jesus naam. Amen. Ek lees namens die familie die volgende briewe. Ons begin sommer met die bedankings. Mense kan nooit genoeg dankie sê vir almal in hierdie moeilike tyd nie, maar ons wil graag vir elkeen dankie sê wat 'n boodskap gestuur het, 'n oproep gestuur het, gebed en ondersteuning in hierdie tyd. En dit het regtig makliker vir die familie gemaak en hulle sê hulle waardeer en hulle ondersteun elkeen, hulle waardeer elkeen se ondersteuning. Ook aan al ons familie wil ons graag dankie sê vir al julle ondersteuning en bystand, elke boodskap, oproep, drukkie, net daar wees. Ons waardeer dit opreg. Dankie ook aan die kerk en Eduard en Evelien en elkeen wat hier betrokke is. Dankie aan Martins begrafnisondernemers en Joasa. Dankie vir julle reëlings. Julle het dit ook hanteer op 'n manier wat alles vir ons makliker gemaak het. Indien daar enigiemand is wat ons nie genoem het nie, dankie en jammer as ons julle nie by name noem nie. Laaste, maar die heel belangrikste. Dankie Ma. Jy is die rede dat ons vandag almal hier is. Die Here het ons in 'n besonder kom seën met die beste ma ooit. Verbeter kon ons nie vra nie. Dankie vir die ma wat jy was, die liefde en omgee wat ma gegee het. Ons waardeer alles wat ma vir ons gedoen het. Jy was een ongelooflike ma, ouma en vriendin. Ons sal jou liefde in ons harte saamdra. Kom ons sit net so en dan luister ons na 'n lied. I saw a red bird flying high out of a sunset sky. I saw a sunflower growing wild on that old roadside. Clear as a lighthouse beacon, I could see that you're not that far away. Far away. When I need you, you'll be right outside my window. Feel your arms around me when the wind blows. I still think you left too soon, but I'm thankful for your time. 'Cause heaven's lucky to have you, so was I. I wish I could call you up when
I mess up one of Grandma's recipes. I wish we could catch up on life and such and hear you laughing at me. But today I found a picture, saw that smile upon your face. I knew everything would be okay. When I need you, you'll be right outside my window. I feel your arms around me when the wind blows. I still think you left too soon, but I'm thankful for your time. 'Cause heaven's lucky to have you. So was I, so was I. And I hope I make you proud while you're up there looking down on me from the best seat in the house. When I need you, you'll be right outside my window. I feel your arms around me when the wind blows. I still think you left too soon, but I'm thankful for your time. 'Cause heaven's lucky to have you. God knows how much I miss you. Heaven's lucky to have you. So was I. So was I. Ek lees namens die familie die Hildeblyke aan Louise Nienaber, geliefde ma, ouma, vriendin, sis en skoonsis. Fondest memories of Louise Nienaber. Liefste visie, ons gaan jou so mis, maar gun dit om nou by jou Skepper en familie in die hemel te wees. Ons dink met tere herinneringe aan jou gunsteling gesegde, en het ek nou vir my gelag, of ek het geweet dat jy so geskit het, soos jy lag. Dankie vir die wonderlike vrou wat jy vir George was, die beste ma vir jou kinders was en die liefdevolste ouma vir jou kleinkinders was. Ons bedank jou ook dat jy die beste skoonie vir dad en mam en ons ander was. Sissa, net die mooiste herinneringe koester ons van jou. Hou ons plekkies reg, ons sal eer jou. Baie liefies, al die Nienabers en al hul uitgebreide families. Liewe Jak en gesin, Robbie en gesin, Jeff en Leila. Ons, die van Veens, is so innig jammer oor julle groot hartseer. Ons was so lief vir ons dierbare Lou hier op aarde en is nog net so lief vir haar daar waar sy nou in die hemel is. Herenig met al haar geliefdes wat haar vooruit gegaan het. Haar aansteeklike lag sal so gemis word. Maar ons dank die goeie Vader vir al sy genade en dat hy haar saggies kom haal het huis toe. Baie sterkte met die rouproses, ons is baie lief vir julle. My liefste Tannie Dol, waar begin mens? Ek onthou modderswembaddens en amper boude wat brand. Ek onthou jou mooi kersboom met glasornamente, lekwartboom klim en stytige giggels. Jou pampoenkoekies en tomatiebredie. Daar was baie drukkies en baie liefde. Haar op jou tande soms met ons kinders. Jou liefde en bystand, altyd. Elke dag se mooi boodskap is nie meer daar nie, maar wat ek die meeste van jou sal onthou en die heel meeste gaan mis is jou mooi en uit jou maag uit lekker lag. Love you always, Linka. Die Here het jou geneem. Hoekom so vinnig? Hoekom het hy jou nou al weggeneem? Jy was my plaasmamma, my seun se ander ouma, my maatjie as ek wil praat by of ek wil leen of vir enige raad. My paadjie verby jou huisie gaan nooit weer dieselfde wees nie. Ons lang groet voor Desember gevoel. Jy was my plaasma enige tyd vriendin en ons gaan jou nie net mis tot weersiens. Hoe sê ek vir die kinders die plaasouma is nie meer met ons?
Dirkie en Dian was so gereeld by julle en toe het jy Luan leer ken. Jy was so dierbaar met hom en het hom so bederf. Koekies en stories was in oorvloed. Wat 'n fees het hy nie net by jou gehad nie. Louise, ek gaan jou mis. Jy was 'n pragtige mens, mamma en ouma. Jou plekkie op ons plaas gaan nooit weer dieselfde wees sonder jou nie. Lief jou tot weersiens, liefste Tanya, Dirk en kinders. My liefste Louise, also known as Koenie of Weezy, amper 32 jaar terug het ek in die Nienabers ontmoet en toe daarby ingetrou. Soos hulle sê, soort soek soort. My meeste memories van jou is met fondness. Ek onthou hoe Poen jou kwaai maak, dat jy hom in die kattebak toesluit. Die passievolle kama kwaai, as oom Jan weer 'n vark is, en dan die gelag dat die trane spat. Julle was voorwaar 'n voorbeeld van deur dik en dun en 7 sakke sout eet. Ek is so dankbaar dat ek julle kon ken. Ek gaan jou verskriklik mis op ons gatherings wat nooit gereël was nie. Dit het gebeur of dit het net gebeur. En ma se kwaai kyk as ons Ek gaan jou verskriklik mis op ons gatherings wat nooit gereël was nie. Dit gebeur net. En ma se kwaai kyk as ons, ek en jy, bietjie te hard giggle. Ek weet jy is waar jy wil wees. En jy is veilig vir ewig, jou skoonie en tonne liefde, Twannie. PS, julle leef voort in julle pragtige kids en kleinkinders. Baie sterkte vir die gesin. Dankie vir die rots wat ouma in almal se lewens was en is. Ons gaan vir ouma baie mis. Die hemel het nou een besonderse engel gekry en ons weet ouma sal altyd in ons harte wees. Daar is nou 'n leemte in ons harte wat niemand sal kan vervang nie. Ons is baie lief vir ouma. Ouma was my steunpilaar gewees. Mag ouma in vrede rus tot ons mekaar weer in die volgende lewe sien. Lief ouma baie, Dalton. Ek mis jou ouma. Jesus sê asseblief vir ouma, ek mis haar. En sy was die beste ooit, en ek hoop sy is veilig daar by u, Lana. Ek is bevoorreg om ma se skoondogter te kon wees, en vir 25 jaar het ma my nooit anders laat voel as ma se eie dogter nie. Die tye wat ons saam gekuier het, was spesiaal. Ma het altyd alles op sy geskuif en volle aandag gegee om te hoor wat die nuutste nuus was. Ons kon lekker saam skaterlag oor die dinge van die lewe. Ma was lief vir lees, veral die huisgenoot. Ma het daarvan gehou om die kleinkinders se siele uit te trek. Ek glo dit sal hulle altyd bybly. Ma het die lewe makliker kom maak vir almal. Ek sal altyd ma se lekker kookkos onthou. Hoender en aartappels en in die kooksakkie en pampoen net soos ma dit kon maak. Ma het nie van konflik gehou nie en wou altyd misverstande dadelik uitsorteer. Ma het altyd my kant van 'n storie geglo en voorgetrek, al was ek partykeer die verkeerde en skuldige party. Ek het altyd tuis gevoel in julle huis. Niks was te veel moeite vir julle nie. Julle het my altyd met respek en liefde behandel. Vir beter skoonouers kon ek nie vra nie. Ma het nooit soos die tipiese skoonma gevoel nie. Ma was 'n vriendin met wie ek my hart kon deel en ma het nooit geoordeel nie. Dankie dat ma my altyd emosioneel bygestaan het en my verstaan het. Dankie ook vir al die advies en raad wat ma so mildelik gedeel het, of seker onmiddellik gedeel het. Ma gaan verseker 'n leemte in my lewe wees. Maar ek het ook geen twyfel dat Jackie daardie leemte sal probeer vul nie. Julle harte is mooi en opreg en ma se lewe spreek net van liefde. Ma was altyd vriendelik en het blydskap gehad, 'n vrede, 'n omgee hart soos min
En van sagmoedigheid en geduld praat ek nie eers nie. Vandag ervaar ma alles van die beste en ma sal definitief nie plekke met enige een van ons wou ruil nie. Geen ongemak, pyn, benoudheid of hartseer meer nie. Vandag is ma vry en ervaar ma die ware vrede van ons hemelse Vader. Ons gaan ma vreeslik mis, maar net tot ons weer ontmoet, want ma sal altyd hier op aarde in ons harte voortleef. Liewe ma. Ma, moeder, Moeks, jy was 'n merkwaardige vrou, so geliefd. Daar was so baie wat ek nog wou sê, wou deel. Vinnig wou bel en vra. Ek hoop ma weet hoe lief ek vir ma was. Het ek dit genoeg gesê, woorde, vra, gedagtes wat rondom talie. Maar ek laat ma gaan met die. If I had only known the last time would be the last time, I would have put off all the things I had to do. I would have stayed a little longer, held on a little tighter. Now, what I'd give for one more day with you. 'Cause there's a wound here in my heart where something's missing, and they tell me that it's gonna heal with time. But I know you're in a place where all your wounds have been erased, and knowing yours are healed is healing mine. The only scars in heaven, they won't belong to me and you. There'll be no such thing as broken, and all the old will be made new. And the thought that makes me smile now, even as the tears fall down, is that the only scars in heaven are on the hands that hold you now. I know the road you walked was anything but easy. You picked up your share of scars along the way. Oh, but now you're standing in the sun. You fought your fight and your race is run. The pain is all a million miles away. The only scars in heaven, they won't belong to me and you. There'll be no such thing as broken, and the old will be made new. And the thought that makes me smile now, even as the tears fall down, is that the only scars in heaven, are on the hands that hold you now. There's not a day that goes by that I don't see you. You live on in all the better parts of me until I'm standing with you in the sun. I'll fight this fight and this race I'll run until I finally see what you can see. The only scars in heaven, they won't belong to me and you. There'll be no such thing as broken, and all the old will be made new. Lief vir jou, Moeks. Kom ons sit so en ons raak net stil. Here, hoor ons harte as ons groet. Dankie dat hemel op aarde kan gebeur deur liefde. Liefde van 'n ma en 'n ouma en 'n vrou. Dink ons besef soms te min hoeveel liefde vrouens en ma's gee. En ons herdenk dit vanoggend en ons dankie daarvoor. En ons loof en ons prys U daarvoor. Spreek ook deur die woord vanoggend en vertroos ons en hou ons vas in Jesus se naam. Amen. Ek was altyd op skool en op universiteit was ek jaloers geweest op atlete. Want as ek hulle so gekyk het, dan het hulle altyd vir my so goed gelyk. Hulle het altyd vir my soos die Engels is in shape. En dan moes ek myself keer op keer herinner dat ek is nie soos hulle nie. Al wil ek hoe graag wees. Want ek sien hulle nie 24/7 nie, ek sien hulle net so elke nou en dan. En as ek hulle sien, dan lyk hulle soos atlete. Jy sien, die grootste ding is, hoe sien jy iemand as 'n atleet? Jy sien dit aan hoe hy is en hoe hy lyk. Mense sien nie altyd wat agter die skerms gebeur nie, maar jy sien as die persoon daar staan, dan sien jy, hierdie een is gebou vir dit wat hy nou gaan doen. En
En in atletiek kon mens altyd duidelik sien wie se ouens wat 100 meter hardloop en jy kon duidelik sien wie se langafstand atlete. Jy kon duidelik sien wie's die bietjie frisser manne wat gewigstoot gedoen het of spies gegooi het. Maar jy kon gesien het dat hulle gebou is vir dit. Ja, bietjie was seker gene. Maar ek dink meeste van dit was seker oefen. Hulle het so geoefen dat hulle in 'n spesifieke manier en in 'n spesifieke vorm ingegaan het. En dit het my nogal laat dink aan ons lewens. Ons sien dalk altyd net so 'n spikkeltjie hier en daar. Maar wat se spikkeltjie sien ons van mekaar, regtig? En in daai spikkeltjie wat ons in kontak met mekaar kom, wat beleef iemand van jou en my? Wat sien hulle? Wat ervaar hulle? Want dit is vir my mooi, die Bybel skryf die vrug van die Gees. Nou dis mooi, die vrug van die Gees beteken nie soos 'n vrugte wat jy koop in die winkelsentrum nie. Maar as jy dink aan 'n vrug, dis iets wat geplant is in die grond, wat nat gegooi is, wat gegroei het, wat kunsmis gekry het, wat deur storms was, wat deur 'n haal geslaan is, wat deur die son verbrand is, wat deur omstandighede verwoes is, maar wat op die ou einde van die dag vrugte dra. En dan sê hy, dit is die vrug van die Gees wat ons sal sien. Soos die atlete sien ons die vrug van hulle werk. Soos met gelowiges, wat se vrugte dra ons. Ek gaan 'n stuk lees uit Hebreërs uit, Hebreërs 12. Die oog moet op Jesus gefestig wees. Terwyl ons dan so groot skare geloofsgetuies rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi, ook die sonde wat ons so maklik verstrik. En laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop. Die oog gefestig op Jesus, die begin en volëinder van die geloof. Terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur sonder om vir die skande daarvan terug te deins. En hy sit nou aan die regterhand van die troon van God. Hou hom voor oë wat so 'n vyhandige optrede van die sondaars teen hom verdra het, dan sal julle nie geestelik moeg word en uitsak nie. Nou hoe meer ek kyk na hierdie atlete en vandag se moderne resies, as ek kyk na die Cape Epic of hoe meer besef ek wat se tyd en effort daarin gaan. Dat mense reg eet, reg slaap, reg alles doen om op daai spesifieke oomblik te piek, die toppunt te bereik. En as gelowiges is dit eintlik 10 keer harder as vir atlete, want hulle weet wanneer hulle moet piek. Hulle weet wanneer hulle moet dit bereik, maar vir ons wat gelowiges is, lê die kuns daarin om elke dag te groei en ook vrug te dra. Om elke dag die stryd te veg, maar ook die vrugte daarvan te dra. Soos wat Paulus in Hebreërs skryf, sê hy, daar's 'n groot skare geloofsgetuies en ek en jy hardloop. So ons oefen, maar terselfdertyd dra ons vrug. Ons groei, terselfdertyd dra ons vrug. En dan wat 'n mooi getuienis is dit nie as 'n skoondogter so 'n brief skryf oor haar skoonma nie. Ons almal ken soveel skoonma grappies. Dit sê soveel van 'n persoon as jy dit skryf oor jou skoonma. Dis iemand wat gestoei het, gegroei het, maar vrug gedra het. En dis die oproep vir my en vir jou. Hoe oefen ons en hoe dra ons vrug elke dag? En watter rigting in oefen ons? Want die rigting waarin ons oefen is die rigting waarin ons sal vrug dra. As ons elke dag haat najag, dan sal ons die vrugte van haat dra. As ons elke dag oordeel en oordeel oefen, dan sal ons elke dag oordeel as vrug dra. Maar as ons liefde en geduld najag, soos wat ons in die getuienisse hoor, sal ons nie liefde en geduld ook dra as vrug nie. Jy sien, ons het verlang in die kerk gepreek oor hemel en hel en aan die einde van die, maak dit seker jy lewe reg, want aan die einde as die streep getrek word, wil jy in die hemel beland. Ek weet nie of dit so is nie, ek dink hemel is reeds hier op aarde beskikbaar, in en deur gelowiges, soos ek en jy,
wat liefde oefen en liefde doen. Liefde oefen en liefde as vrug dra. Geduld oefen en geduld as vrug dra. Daarmee sê ek nie ons lewens is perfek nie. Maar soos 'n atleet weet in watter baan hy moet hardloop. En hy hou sy oë waarheen hy op pad is. Vra ek vandag, waarheen is ek en jy op pad? Nie bedoelend is ons op pad hemel toe nie. Bedoelend as ons elke dag oefen en vrug dra, in watter baan hardloop ons? Is dit die een wat vrug dra van liefde? Is dit die een wat vrug dra van geduld? Is dit die een wat vrug dra van omgee? In hierdie tyd is die ding wat ons in hierdie wêreld die meeste nodig het, is liefde. Dis die getuienis van 'n skoondogter, van 'n dogter, van seuns, van kleinseuns oor 'n ma wat geduld gehad het, tyd gehad het, liefde gehad het. Sy het dalk in die regte baan gehardloop. Sy het ook al foute gehad, maar sy het in die regte baan gehardloop en die regte vrugte gedra. En die vraag vandag wat agterbly vir ons, aan watter baan hardloop ek en jy? En dan lees ek weer hoe Paulus skryf. Sien hierdie prentjie waar jy gereed staan om weg te spring. Terwyl ons dan 'n groot skare geloofsgetuies rondom ons het. Ons het mense rondom ons. Laat ons elke las van ons afgooi. Laat ons die goed afgooi wat maak dat ons uit hierdie bane uithardloop. Dat ons seker is ons hardloop in die regte baan en ons bly in hierdie baan. Ook die sonde wat so maklik verstrik, die dinge wat ons uit hierdie baan kan uitdruk. En laat ons die wedloop wat voorlê, ons kan sien hoe lê dit voor ons kan sien dit gaan nie maklik wees nie, maar laat ons volhard. Ons gaan nie elke dag geduldig wees nie, maar laat ons volhard in die proses van oefen en geduld as vrug dra, van liefde en liefde as vrug dra. Want die oog is nie gefestig op wanneer jy moet piek nie, maar die oog is gefestig op Jesus. Hy is die begin wat saam met jou wegspring en die einde van ons geloof, van hierdie resies van ons hardloop. Terwille van die vreugde wat in hom in vooruitsig was. Onthou Jesus het gehardloop en hy het geweet daar wag vir hom iets. Wag vir hom 'n oorwinning. Terwille van die vreugde wat hom vooruitsig, daai oorwinning het vir hom gewag, het hy die kruis verduur. Jesus het geweet dat hierdie pad wat hy hardloop, gaan nie maklik wees nie. En net so gaan die pad vir ons nie maklik wees nie. Hou hom voor oë wat so vyandige optrede van sondaars teen hom verdra het. Hou dit in die oog. As jy in hierdie baan hardloop, sal daar altyd mense wees en dinge wees wat jy probeer ontwrig. Maar ek en jy, ons roeping as gelowiges is om te sê, hoe oefen ons en wat se vrug dra ons? Bly ons in hierdie baan, sodat die wat ons probeer omgooi, die bose, mense, dinge, sodat hulle iets sal sien van Jesus wat aan die begin saam met my gehardloop het en aan die einde vir my wag. Hy wat in my is en hy wat saam met my is. Mag julle ook die geloofstryd en die wedloop deurvat en weet dat God saam julle hardloop. Al is dit stikkend en seer en al voel dit in hierdie deel of jy hardloop met blaase, met styfheid en pyn, voel eintlik asof jy kruip. Mag hy jou regop hou, mag jy voortduur in hierdie baan om die regte ding te oefen en die regte vrugte te dra. Amen. Here, dankie dat ons geroep is om te hardloop. Help ons om te oefen, om te lyk soos atlete, te lyk soos Christene. Hoe lyk dit? Dit kan ons sien in die vrugte. Ons piek nie noodwendig op resies nie, Here, maar ons hardloop elke liewe dag. En daarom is dit belangrik dat ons oefen en ons vrug so naby aan mekaar as moontlik moet kom. En al hoe ons dit reg kry, is ons hou die oog op Jesus. In Suid-Afrika en in hierdie land is dit verskriklik uitdagend om altyd liefde te leef en geduld en goedhartigheid. Maar die voordeel, Here, is as ons weet, as dit ons roeping is dit wat U vir ons ook gaan gee. En as ons vanoggend hier uitstap, dan gaan ons iemand herdenk en iemand bly voortleef wat geduld en liefde gehad het.
Help ons om hierdie aspekte in te neem en voor te leef. Maar nie net soos sy nie, Here, maar soos U, te volhard, tot heel aan die einde, wanneer U ons ook weer kom haal. Dankie dat U saam met ons hardloop, dat U die begin en die einde is, dat U met ons is. Wees ook so met elke liewe familielid, wat voel asof hulle seer het, skryp, dalk val. Help hulle op, dat hulle sal sien, hierdie wedloop, hardloop U saam, en aan die einde wag U vir ons. In Jesus naam. Amen. Kom ons staan en ons sing saam, O Heer my God. Ons gaan dit saam die CD sing, so die woorde is op die bord, jy hoef nie op die blaadjies te volg nie. O Heer my God, as ek in eerbied wonder en al U werke elke dag aanskou, die son en maan, die aarde, sterre, wolke, hoe U dit elke dag so onderhou. Ek sien die veld, die bosse, berge, vlaktes, ek hoor hoe fluister, grasse, stroom en wind. O Heer, U son, verklein, vergroot vir alles, en U sorg dag na dag vir my, U kind. Dan moet ek juig, my Redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, wanneer die hele skepping klink dit saam. O Heer, ek eer U grote naam. U seun word mens in ons gebroke wêreld, kom vestig hy sy koningsheerskappy. Hy maak weer heel wat sonde hier gebreek het. Hy bring weer hoop en redding ook vir my. U maak ons deel van al die grootse werke. U laat ons bid, Heer, dat U ryk mag kom. En kom U weer in heerlikheid op wolke. Maak U volkomen met U eiendom. Dan moet ek juig, my Redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, wanneer die hele skepping klink dit saam. O Heer, ek eer U grote naam. Dan moet ek juig, my Redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, wanneer die hele skepping klink dit saam. O Heer, ek eer U grote naam. Jy kan sommer net so bly staan. Ek gaan vra dat die naaste familie gaan eers uitbeweeg en dan elkeen van ons net agter hulle aan. Ons gaan hier uit, dan gaan ons links na die lijksval toe. Daar gaan ons geleentheid gee om 'n laaste eer te betoon en dan sal ek vir ons daar afsluit. Jackie, julle is welkom om te loop. Ons gaan so terwyl ons stap, gaan ons ook na 'n lied luister.
If I had only known the last time would be the last time, I would have put off all the things I had to do. I would have stayed a little longer, held on a little tighter. Now what I'd give for one more day with you. Cause there's a wound here in my heart where something's missing, and they tell me that it's gonna heal with time. But I know you're in a place where all your wounds have been erased, and knowing yours are healed is healing mine. The only scars in heaven that won't belong to me and you. There'll be no such thing as broken, and all the old will be made new. And the thought that makes me smile now, even as the tears fall down, is that the only scars in heaven are on the hands that hold you now. I know the road you walked was anything but easy. You picked up your share of scars along the way. Oh, but now you're standing in the sun. You fought your fight and your race is run. The pain is all a million miles away. The only scars in heaven that won't belong to me and you. There'll be no such thing as broken, and all the old will be made new. And the thought that makes me smile now, even as the tears fall down, is that the only scars in heaven, yeah, are on the hands that hold you now. If I had only known the last time would be the last time, I would have put off all the things I had to do. I would have stayed a little longer, held on a little tighter. Now what I'd give for one more day with you. Cause there's a wound here in my heart where something's missing, and they tell me that it's gonna heal with time. But I know you're in a place where all your wounds have been erased, and knowing yours are healed is healing mine. The only scars in heaven that won't belong to me and you. There'll be no such thing as broken, and all the old will be made new. And the thought that makes me smile now, even as the tears fall down, is that the only scars in heaven
or on the hands that hold you now. I know the road you walked was anything but easy. You picked up your share of scars along the way. Oh, but now you're standing in the sun. You fought your fight and your race is run. The pain is all a million miles away. The only scars in heaven, it won't belong to me and you. There'll be no such thing as broken, and all the old will be made new. And the thought that makes me smile now, even as the tears fall down, is that the only scars in heaven, yeah, are on the hands that hold you now. Julle kan net so staan en ek gaan net vir 'n stuk lees. In 1 Korintiërs 15 is nou 'n bietjie 'n lywige stuk, maar hoor mooi, Paulus skryf oor die opstandingsliggaam. Maar iemand kan vra, hoe word die dooies opgewek? Watter soort liggaam sal hulle hê? Dis 'n dom vraag. Wat jy saai, kom nie tot lewe tensy dit eers sterwe nie. En wat jy saai, saai jy nie met 'n toekomstige gestalte daarvan nie, maar as 'n blote saadkorrel. Of dit nou koring is of iets anders, maar God gee gestalte daaraan, soos hy bepaal het. Aan elke saadsoort gee hy sy eie gestalte. Die vleis van lewende wesens is nie alles eenders nie. Daar is 'n verskil tussen die vleis van mense, van diere, van voëls en van visse. Daar is hemelliggame en daar is aardse liggame. Die glans van die hemelliggame is anders as die van aardse liggame. Die glans van die son is ook anders as die van die maan of van die sterre. Ook verskil die een ster se glans van die ander. So is dit ook met die opstanding van die dooies. Wat gesaai word, is verganklik en word in onverganklikheid opgewek. Wat gesaai word, is gering en word in heerlikheid opgewek. Wat gesaai word, is swak en word in krag opgewek. 'n Natuurlike liggaam word gesaai. 'n Geestelike liggaam word opgewek. Aangesien daar 'n natuurlike liggaam is daar ook 'n geestelike liggaam. So staan daar ook geskrywe, die eerste mens, Adam, het 'n lewende wese geword. Die laaste Adam het die lewendmakende gees geword. Die geestelike kom nie eerste nie, maar die natuurlike en daarna die geestelike. Die eerste mens is uit die aarde en is stoffelik. Die tweede mens is uit die hemel. Soos die stoffelike mens was, so is ook die stoffelike mense. En soos die hemelse mense is ook die hemelse mense. Soos ons die beeld van die stoffelike mens was, sal ons ook die beeld van die hemelse wees. Wat ek bedoel, broers, is dit: vlees en bloed kan nie deel kry in die koninkryk van God nie. Die verganklike kan aan die onverganklike nie deel kry nie. Kyk, ek maak 'n geheimenis aan julle bekend. Ons sal nie almal sterwe nie, maar ons sal almal verander word. By die laaste trompet sal dit in 'n oogwink, in 'n oogknip gebeur, want die trompet sal weer klink en die dooies sal as onverganklikes opgewek word en ons sal verander word. Hierdie verganklike liggaam moet met die onverganklike bekleed word en hierdie sterflike liggaam met die onsterflike. En wanneer hierdie verganklike liggaam met die onverganklike bekleed is en hierdie sterflike liggaam met die onsterflike, dan sal die woord wat geskrywe staan vervuld word. Die dood is vernietig. Die oorwinning is behaal. Dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Tot sover. Kom ons bid saam, hou sommer jou geliefde vas. Here, dankie dat ons weet dat die sterflike liggaam sterflik is. Die resies wat ons hardloop in ons baan, is 'n geestelike resies waarin ons deelneem met die oog op Jesus. Ons oefen en ons dra die vrug van wat U gedra het. En daar is duisende magte en kragte daar buite en dinge wat ons gaan probeer ontspoor, probeer afstamp, probeer omstamp in hierdie baan en in hierdie resies. Laat ons volhard, sodat die sterflike liggaam eendag tot sterwe kom. Maar die hemelliggaam, die een wat U gemaak het, Here, weer tuis is in die huis van die Here. Here, dankie dat ons kan groet met die wete dat ons mekaar weer sal sien. In Jesus naam, amen. Vriende, mag die genade en vrede van God die Vader en die liefde van die Here Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees by en met julle elkeen bly tot in alle ewigheid.
Amen. I saw a red bird flying high out of a sunset sky. I saw a sunflower growing wild on that old roadside. Clear as a lighthouse beacon, I could see that you're not that far away. Far away. When I need you, you'll be right outside my window. Feel your arms around me when the wind blows. I still think you left too soon, but I'm thankful for your time. 'Cause heaven's lucky to have you, so was I.